Hallo julle, tyd vir ons weekly report. Hierdie week sover, Middelburgsdam begin die karps mooi byt. Die bass, ons hoor nie baie nie. Ja, so ons wil kry nie sê die bass is inligting. stil nie. Ja, ek sal nie sê is stil nie. Ek dink verseker. Ek was nou net daar verbygery, gou gaan aflewering doen en daar het 'n paar mooi visse gedraai daar in die gras. Of dit karp of bass is, weet ek nie. As jy karp vang, is dit karps, as jy bass vang, Is dit bass? Seker maar. Ja, Maklik soos dit dit. is hoe hy loop. R50 daar? Die karps en die babers laat waai. Ek Dit hoor nou dit is lyk my aan. net Lyk my op daar nie. visvang is aan op hierdie oomblik. Ja, is asof hierdie weer bietjie deurkom, so het raak al hoe beter. Hierdie gaan 'n goeie naweek wees. Loskop, hier's 'n voorbeeld van wat daar aangaan. Twee dik basse. Ons was gister daar gewees saam Loukie, het ons 'n show gemaak. Ons sal dit vir julle share sodra ons dit kry. Ons het muddies. Ons het gegaan vir kurpers. 'n Hele paar mooies gekry. Ons was Sondag op Loskop gewees. Het ons omtrent so 30 bloues gekry het. Baie mooi visse. Maar gister was muddies gewees, geelvis, papierbek, makriele, Babers. Babers, karps, rooibors, blou kurper en groot bass, weer eens. Hierdie size bass wat ons gekry het. So visvang is oralste aan die gang. So ek dink as julle kan, kom maak 'n draai by die shop. Dan vertel ons julle presies wat ons hulle gevang gister en ek dink hierdie naweek is die naweek as jy nou regtig wil begin. 'n Ja, dan gaan ons visvang. bietjie vir julle wys wat se voer, wat se aas, dieptes, afstande, al daai. Ja, ek dink daar's net te veel om te praat. As ons kan nie, ons sal die video te lank maak as ons dit moet insit. Maar ons is vroeg hier en ons het 'n hele paar goed om met julle te share. Kom Ja, maak kom gerus 'n kyk. draai. Ons vertel julle van die Fish Finders, van die nuwe gedeelte in die winkel. Almal moet 'n draai kom maak en kyk hierdeur. Groter gegaan en ons nog baie planne in die toekoms. Lekker, geniet dit. Sien julle in die shop.